Liewe Joanne, ek is amper daar. Vandag is ons groot dag, wat na die dag nog 'n hele paar maande weg was, en nou is ek 'n paar meter van die kansel af. Ek onthou my hart geklop het die eerste keer wat ek jou gesien het, min wetende dat ek en jy eendag saam die lewe sal aandurf. Van Bloemfontein tot Bakkie-Oos, tot die Wetsdorp, weer terug Bloemfontein toe, en nou uiteindelik by ons woord, nie net in Ladegrein nie, maar by mekaar. Dankie vir al jou liefde, omgee en ondersteuning. Dankie dat jy altyd bankvas agter my staan, in my glo en my hupstoot in die lewe is. Ek kan nie wag om elke dag saam met jou te begin en om elke dag saam met jou af te sluit nie. Vandag word jy my man en my hart is kinderlik opgewonde oor dit wat vir ons voorlê en wat die lewe vir ons inhou. Vandag is die begin van die wonderlikste tyd van ons lewe. En so met jou stap ek enige pad, sal ek die wêreld aandurf. Ek is lief vir jou, Jovan, met my hele hart en alles wat ek is. Hemelse Vader, ons kom bid u seën af op Jovan en Delia se lewe. Ons kom vra dat die liefde tussen hulle vriendelik sal wees, dat het geduldig sal wees en dat hulle elke dag in u liefde sal bly lewe en dit ontvang en ervaar en beleef. Mag u genade en u liefde oor hulle wees. Mag u hulle gebede verhoor en hulle beskerm. En mag jy aan hulle, jy vrede, jy shalom, gee wat alle verstand te boven gaan. Dit is ons gebed vir hulle in hierdie middag. Amen. Meneer en mevrou, groete.